Middag, Graad 10, en welkom bij vandaag se les. Goed, ons het gister een bietjie gekyk na die gedig Nieuweland. Ons het dit klaar behandel, ons het die vraag en die antwoorde gedoen. Vandaag gaan ons kyk na die tweede gedig wat ons gaan doen, dis Delft. Delft deur Nysin Trantraal. Goed, kom ons lees eerst bietjie deur die gedig. Die klippe in die pad sit soos laaities op die sypaadjie en vra die heeltyd vir jou vir die rand. Die wind kom en gaan, soos 'n man, wat die oor sy laaities worry nie, 'n wind wat net vir homself liewe. Die lig se mond stink na wyn, die son wek 9 to 5, omdat daai is wat hy doen. Hy het nog nooit consider dat hy iets anders kan doen nie. Die bome hang heel dag oor hul muurtjies en hou ander mense se besigheid dop. Die sand het vuil voete en lang naals. Maar die sand loop van deur tot deur en sit in almal se huise. Die mense is sigarettoppaatjies opgestop in mekkie boksies. Goed, dit is baie snaaks geskryf. Dit is het onder dit deur 'n kleerling man geskryf is. So dit is die manier hulle praat. Goed, so as dit vir jou verkeerd gespel is of die woorde snaaks uitgespreek, dit is die manier van praat. So kom ons kyk gou weer daarna. Delft deur Nysin Trantraal. Je kan zien van sy van Trantraal. Dit is definitief 'n kleerling man. Goed, so kom ons kyk weer. Die klippe in die pad. In die pad. Ons sê nie in die, ons sê in die. Maar as mens praat, soos vooral die kleerlinge praat, baie van in die. So die klippe in die pad. Sit soos. Hulle sê soos. So dit moet eintlik weer sit soos. Laaities, laaities. Soos kinderkies, soos sienkies, op die sypaadjie. En vra die heeltyd vir jou vir 'n rand. Vir jou vir 'n rand. Hulle skryf daar vir jou vir 'n rand. Goed, so hulle staan op die sypaadjie aan die kant van die straat en hulle vra vir geld. Die wind kom en gaan, soos 'n man. Soos 'n man is weer soos 'n man. Soos 'n man wat die oor sy laaities worry nie. Soos 'n man wat nie oor sy laaities, sy seuns, worry nie, wat nie bekommerd is oor hulle nie. 'N wind wat net vir homself lewe. Die lig se mond stink na wyn. Die lig se mond, die lig se mond. Wat bedoel hulle met die lig se mond? Dit is die wind, die lig se mond stink na wyn. Die son wek 9 to 5. So die son werk 9 to 5, hy werk 9 tot 5, so hy is van 9 uur tot 5 uur op. Omdat daai is wat hy doen, goed, dis die son se werk, hy moet opkom en hy moet sak. Hy het nog nooit consider dat hy iets anders kan doen nie, so hy het nog nooit oorweeg dat hy iets anders kan doen nie, so dit is maar sy werk, dis wat hy doen. Die bome hang heel dag oor hul muurtjies, die bome hang oor die mure. Goed, jy kan sien, daar muurtjies is ook verkeerd gespel, nee, maar dit is die manier van uitspreek. So hy praat van muurtjies, hy sê nie muurtjies nie, muurtjies. En dis nie bome nie, dis bome, maar dit is hoe hy dit ook uitspreek, hy sê bome. En nou ander mense se besigheid dop, so wat doen hy? Hy loer oor die muur en hy kyk vir die mense, hy kyk wat hulle doen, hy hou hulle besigheid dop. Die sand het vuil voete en lang naals. Die sand het vuil voete, vuil is weer daar nie reg gespel nie, maar dit is die manier hulle praat, vuil voete en lang naals, maar die sand loop van daar, van deur tot deur, van deur tot deur is van deur tot deur, en sit in almal se huise. Die mense is sigaret toppaatjies opgestop in matchie boksies. Matchie boksies is vierhoutjie bokse. Goed, kom ons kyk bietjie. Die titel van die gedig, is die naam van die gedig, is Delft. Dit verwys na die woonbuurt in Kaapstad. Jy kan sien, hierso is 'n kaart van Kaapstad en kom ons kyk gou waar is Delft. Goed, Delft gaan hierso wees waar hulle vir jou gewys het. Hier rond, so dit is al die verskillende dele in Kaapstad. Goed, laat ek net gaan hier so kyk. Is reg, Mikaela? Gaan maar net aan, gaan nou weer deur die gedig gaan. Goed,
Dan denotatief verwijst naar een woonbeeld. So ons krijgt denotatief en konnotatief. Ons het dit ook al bespreek. Denotatief is letterlijk, so dit is rechtig hoe iets is. Konnotatief is figuurlijk. So as ek vir jou sê, iets is figuurlijk, dan gaan ek so sê, my hart is gebreek. So as die rechte gebreek nie, dit is figuurlijk. As ek vir jou sê letterlijk, dan is het die glas is gebreek. Hy is rechte gebreek, hy is letterlijk gebreek. So hierdie is letterlijk, het verwijst naar die woonbuurt in Kaapstad, Delft. Goed, so dit gaan oor een area, een deel in Kaapstad. Goed, die area is bekend vir misdaad, armoede en werkloosheid. Goed, misdaad, armoede en werkloosheid. So hier kan jy sien, daar is Delft, daar die rooie gedeeltekie daar waar ek vir jou wijs dat ek die pointer krijg. Goed, daar is Delft, daar area, daar is Delft. Goed, hulle sê vir ons, hier is aangemelde moorde in Kaapstad in 2011 tot 2012. Hulle wijs vir ons, waar was die meeste? Dit is die rooi gebied, so oorals waar het rooi was. By Klapmuts, by Langa, Delft, Mfuleni, Khayelitsha, Harare en Nyanga. Goed, dit is oorals waar die meeste moorde in Kaapstad was. So ons kan sien, Delft is een van hulle. So, dit is een gevaarlijke woonbuurt. En sê hulle so die taalgebruik, die spreker maak gebruik van Kaapse Afrikaans, omdat die taalgebruik van die inwoners van die Delft is. Goed, so die mense wat in die Delft bly, dit is hoe hulle praat. Goed, Kaapse Afrikaans. Die karakters word realisties voorgestel. Hierdie taalgebruik word gekenmerk aan ontronding en assimilatie. Goed, ontronding en assimilatie, dit is hoe hulle die woorde uitspreek, ons het dit al gedoen. Goed, dan verpersoonliking, die digter verpersoonlik die natuurelement wat bekend is aan die inwoners. Personifikasie oorheers dus in die gedig. Ons het gesê, personifikasie is as jy lewendige eienskappe gee aan dit wat dood is. So, hulle gebruik baie personifikasie. Hoe gebruik hulle dit? En natuurelemente. As jy hier so kyk, hier waar hulle sê, die bome hang heel dag oor hulle muurtjies. Een boom kan nie oor een muur, hy maak of het een mens is, so hy geef hom menslike eienskappe. Of, hy hou ander mense se besigheid dop. Een boom kan nie ander mense se besigheid dop hou nie. So dit is personifikasie. Die sand het vuil voete en lang naals. Die sand kan ook nie vuil voete en lang naals het. En hy loop van deur tot deur. Hy kan nie regtig loop nie en sit in almal se huise. Goed, so dit is alles voorbeelde van personifikasie. Jy gee lewendige eienskappe aan iets wat dood is. Goed, ons gaan nou kyk as ons elke deel van die gedig vat. Hierdie is onderwijser gebruik en dan die volgende skyfie sê jy sien is verleerder. So kom ons kyk. Die klippe in die pad. Kom ons kyk eers na die een wat vir die leerders is. Die klippe in die pad. Goed, so hier langsaan sê hy vir jou die klippe in die pad. So hulle sê net, hoe moet jy hom regtig skryf, wat die regte spelling is van die woorde. Sit soos laities op die sypaadjie. Sit soos laities is jongseens op die sypaadjie. En vra die hele tyd vir jou vir 'n rand, en vra die hele tyd vir jou vir 'n rand. Die wind kom en gaan, hy bly so, o nee, daar staan die wind kom en gaan, maar dit moet wees die wind kom en gaan, twee a's. Soos een man is soos een man, wat die oor sy laities worry nie, wat nie oor sy jongseens bekommerd is nie. So dis, wat nie oor sy jongseens bekommerd is nie, want die jongseens staan op die sypaadjies en vraag vir geld. Nee? Een wind wat net vir homself lewe, een wind wat net vir homself lewe. Goed, hierdie is ook personifikasie, een wind kan nie lewe nie, so hierdie is maar net hoe hy dit beskryf. Dan die ligse mond stink na wijn, die ligse mond stink na wijn, die werk 9 to 5, die werk 9 tot 5. Omdat daai is wat hy doen, omdat dit is wat hy doen, hy het nog nooit consider, hy het nog nooit oorweeg, dat hy iets anders kan doen nie, dat hy iets anders kan doen nie. Die bome hang heel dag oor hulle muurtjies, die bome hang heel dag oor hulle muurtjies. Kyk daar die spelling daar, dubbel I. En hou ander mense se besigheid dop, en hou ander mense se besigheid dop. Goed, as jy iemand se besigheid dop hou, beteken dit, jy kyk wat hy doen, so dit hoef jy sy werk te wees, of
sy besigheid waar hy werk nie. Dit gaan oor, as jy iemand sy besigheid dophou, beteken dit jy kyk wat hy doen. Dan die sand het vuil voete en lang naels. Die sand het vuil voete, kyk nie spelling en lang naels, maar die sand loop van deur tot deur. Maar die sand loop van deur tot deur. En sit in almal se huise en sit in almal se huise. Die mense is sigaret toppatjies. Die mense is sigaret stompies. Opgestop in matchy boksies. Opgestop in vierhoutjie boksies. So wat beteken dit? Die mense sigaretstompies opgestop in vierhoutjie boksies. Dit beteken daar is klomp mense wat saam in 'n huis bly. Vierhoutjie boksies beteken dit is klein huisies. So hulle sigaretstompies opgestop in vierhoutjie boksies. Klomp mense wat saam in een huis moet bly. Goed, so kom ons kyk gou-gou. Dit was nou die leerdersin. As ons hierso kyk na die een wat is wys vir onderwysers, laat ek net sien iemand vra iets. Ja, Michaela, wat is jou groot vraag? As dit iets met die werk te doen het, is dit reg, maar anders gaan ons nie klaar kry nie. Ja, moet jy wag, maar jy kan maar vra. Goed, die klippe in die pad. Die klippe in die pad sit soos laaities op die sypaadjie. So alles, die natuurelemente wat deel is van die Delft, is soos die mense van die Delft. Dit is waarom dit 'n vergelyking getref word. So die klippe in die pad sit soos laaities op die sypaadjies. So al die natuurelemente wat deel is van die Delft, is soos die mense. So dit is hoekom hulle dit met mekaar vergelyk. Wat is die verskil tussen waardeer en waardeer? Jy kan maar na die tyd antwoord. Goed. Toe maak antwoord jy sommer nou. Onthou ek het so rukkie terug vir julle gesê waardeer met 'n dubbel e en waardeer met 'n ee. As ek vir jou sê ek waardeer, ek appreciate wat jy vir my doen, dan is dit die eerste een, waardeer met 'n dubbel e. As ek waardeer gebruik, die tweede eenetjie, dan is dit daar is die gang waardeur ek loop, waar jy deur kan loop, waardeur. Goed, so as jy sê appreciate, onthou is dit altyd waardeur, dubbel A, dubbel E, waardeur. Goed, dan kyk ons na die volgende, ok, kom ons kyk hier so dan, en kyk heel tyd vir jou, vir 'n rand. Die kinders sit in bedel om geld, omdat hulle swaar kry, so dit gaan swaar met die kinders, hulle bedel vir geld. Dan die wind kom en gaan, soos 'n man wat nie oor sy laaties waai nie. Die wind kom en gaan, wat beteken dit? Die tyd gaan verby. Soos dit kan ook vir jou sê, dit is die seisoene wat kom en gaan. So dit word somer, dit word winter. Goed, die tyd gaan verby. Soos 'n man wat nie oor sy laaties waai nie, baie mans wil niks met hulle kinders te doen hê nie. Kinders word verstoot en baie vroue eindig op as enkel ouers. Goed, so dit is hoekom hulle maar net daar sê, soos 'n man wat nie oor sy laaties worry nie. Ek sê nie almal is so nie, hulle sê baie mans. So hulle sê nie alle mans, hulle sê baie mans, seker veral in daardie gebied. Hulle wil niks met hulle kinders te doen nie en die kinders word verstoot en baie vroue eindig op as enkel ouers. Goed, so dit is maar hoekom hulle dit daar in die gedig gebruik. Dan die volgende deel, 'n wind wat net vir homself liewe. Mans wat gevoelloos voorgestel word omdat baie nie onderhoud betaal nie. So, hulle sê hierdie wind waarvan hulle praat, is die man. Hy lewe net vir homself. So, hy gee net vir homself eintlik om, want hy betaal nie onderhoud nie. Onderhoud, maintenance, nee, as hulle, as jy betaal moet word om na jou kinders te kyk. So, hy is veronderstel om vir sy vrou te betaal, sodat sy na die kinders kan kyk. So, dit nou vergelyk hulle. Die man met die met 'n wind, 'n wind wat net vir homself lewe. Goed, dan die lig se mond stink na wyn. Goed, die lig se mond, ons het daar gesê dis die wind, dit stink na wyn, so dit beteken hierdie man waarvan hulle praat drink. Dis man, die man het gedrink, so hulle sê die wind se die lig se mond stink na wyn, so die man ruik na drank. Die werk 9 to 5, dit is die man hierdie man werk 9 tot 5. Goed, dis al wat hulle ken. Hulle verdien moontlik nie baie geld nie, gewoonlik fabriekwerkers. Onthou, hulle praat nou alles van hierdie spesifieke area waar die mense bly in die Delft. Goed,
So hulle werk van 9 tot 5, meeste van hulle is fabriekswerkers, en hulle kry nie so baie geld daar nie, hulle, dit is maar wat hulle doen, 9 tot 5 werk hulle, hulle kry hulle geld. Omdat daai is wat hy doen. Hy het nog nooit consider dat hy iets anders kan doen nie. So mense is nie bereid om te verander nie, hulle is vastgevang in hulle eentonige bestaan. Dit beteken, hy is in 'n comfort zone, hè? Hy wil nie iets anders doen nie, want hy weet, hy gaan werk toe elke dag en hy kom terug en hy kry geld daarvoor. Hy kan iets anders doen, maar hy wil nie daai kans vat nie. Hy is gemakkelijk met wat hy het op die oomblik. Of hy is gewoon daaraan. Hy wil nie verander nie. Goed dan, die bome hang heel dag oor hulle muurtjies. Die bome hang oor hulle mure. Wie is hierdie bome waarvan hulle praat? Dit is mense wat nuuskierig is, so die bure. Hulle kyk oor die muur, wat doen die mense langs aan? Hulle hang oor die mure om ander dop te hou. Hulle hou ander mense se besigheid dop. Die sand het vuil voete en lang naals. Die sand het vuil voete en lang naals. Dit beteken die mense is nie skoon nie, hulle is vuil, hulle is onnet. Prins, sê gegewe, wat vir jy moet ek doen? Kan jy vertaal tot Engels 'n stukkie? O, moet ek vir jy sê, wat is 'n stukkie? 'N stukkie is 'n piece. Waar het jy 'n stukkie gesien? Moet ek sal nou kyk, waar, hier is, hulle sê, dit stink na wijn. Stink beteken, dit smel, dit ruik nie lekker nie. Goed, dit is smelly. Stink is smelly. Goed, as jy, sê vir my, waar het jy 'n stukkie gesien? Ek sien nou nie 'n stukkie as ek so vinnig kyk nie, maar ja, stuk is a piece. Goed. Waar was ons nou gewees? Die sand het vuil voete en lang naals. Dit beteken die mense is onnet. Hulle versorg nie hulle self goed nie. Hulle voete is vuil. Hulle was nie hulle voete nie. En hulle naals is lang. Hulle sny nie hulle naals nie. Maar die sand loop van deur tot deur. Maar toch het hulle tyd om by mense te kuier. Hulle gaan kuier by mense. Hulle loop van deur tot deur. Goed, dis reg prins, ek sal kyk of ek meer kan vertaal vir jou. Goed, waar is ek nou? Die sand het vuil voete, that means the sand, the sand's feet, they've got dirty feet and long nails. Okay, dirty feet and long nails. Maar dis nie regtig die sand nie, it's not really the sand, they are talking about the people living in Delft. Goed, dis die mense wat daar bly wat hulle van praat. Goed dan, maar die sand loop van deur tot deur. Die mense loop na mekaar toe, hulle gaan kuier by mekaar. The people go to one another's house to visit. Dan, en sit in almal se huise, hulle gaan kuier by almal se huise. Die laaste deeltjie, die mense is sigaret toppaatjies. Goed, die mense is soos half gerookte sigarette. Sigarettoppaatjies, dit beteken 'n deel van die sigaret, a piece of a cigarette. So it's only a piece of the cigarette. Mense is soos half gerookte sigarette, wat in woonstelblokke of klein huisies, dis die matchy, dit is vierhoutjie boksies, nee, matches. Hulle bly in woonstelblokke of klein huisies, so dit lyk soos 'n vierhoutjie boksie, dis klein. Hulle woon daar. Dan sê hulle hierso, mense rook 'n halwe sigaret om te bespaar. So people only smoke half a cigarette so they can keep it for later. They don't use all of it at one time. Dis 'n gewoonte van rokers en slegte gewoontes word beklemtoon. Drank en rook, dit is waarvoor mense geld het ten spyte van hulle armoede. So dit sê vir ons, dit werk maar in die meeste gevalle so, soos wat hulle nou sê, daar in die Delft, die mense het nie geld nie, hulle sukkel, hulle kinders staan in bedeloopstraat, maar hulle drink en rook, so hulle probeer vir jou sê in hierdie gedig, al het die mense nie geld nie, hulle het nog steeds geld vir drank en vir sigarette. Goed, so hierdie gedig gaan maar net oor hoe dit reg te gaan in daardie gedeelte van Kaapstad, in daardie gedeelte in die Delft. En onthou, dit is nie allemaal wat so is nie, maar hulle praat van die meeste mense wat daar bly. Goed, kom ons kyk as ons net na paar dele van hierdie gedig kyk.
Ek gaan nie deur alles gaan nie, ons het al baie van hierdie genoem, alliterasie, assonansie, verskillende beeldsprake wat ons kry, maar kyk, kom ons kyk gaan na alliterasie eerste. Alliterasie, weet julle, is die herhaling van dieselfde klanke, die konsonante, soos die wind wat net vir homself lewe, daai W en die W. Of hy het nog nooit die N en die N. Die bome hang heeldag, die H en die H. So as ons daai letters wat herhaal word het, the same letters, then it's called alliteration. So dit is die herhaling van dieselfde konsonante. Goed. En dieselfde as ons die herhaling het van vokale, van A, E, I, O, I, dan noem ons dit assonansie. Soos is of vir jou furry rand, die I en die I. Of van D tot D, die double E, double E. Dit is ook assonansie. Goed, kom ons kyk of is daar ruim in die gedig. Is daar enige woorde wat ruim? Die klippe in die pad sit soos laaties op die sypaadjie en vra die hele tyd vir jou vir die rand. Die wind kom en gaan soos 'n man wat nie oor sy laaties worry nie. Goed, ons gaan sien sypaadjie en worry nie. Daai twee woorde aan die, is eindruim. Eindruim beteken die woorde op die einde gaan ruim. Ons kry beginruim wat sê die eerste woorde gaan ruim. Die klippe, die wind, die lig, die son. Goed, so ons kry verskillende tipes ruim. Jy moet kyk of dit in die begin is en dit of dit aan die einde is. Michaela, jy sê pad en rand. Goed, daar is bietjie 'n moeilike een dat hulle twee gaan nie regtig ruim nie. Luister as ek dit sê, pad en rand. En jy hoor daar is 'n en in die ene, so as ek vir jou gesê het pand en rand, dan was dit 'n rymwoorde gewees. Maar pad en rand gaan nie rymwoorde wees nie. Dit gaan wees sy paadjie en worry nie. So die I van sy paadjie en nie gaan rym. Goed. Dan kan ons hierso ook sien, die wind kom en gaan, soos 'n man wat nie oor sy laaties worry nie. 'N Wind wat net vir homself lewe. Die lig se mond stink na wyn, die son werk 9 to 5. Omdat daai is wat hy doen. Hy het nog nooit consider dat hy iets anders kan doen nie. So ons kan sien hier, so hier is nie 'n vaste rympatroon nie. So daar, dit is nie A, A, B, B of A, B, A, B of so iets wat ons kan sien nie. Daar is party woorde wat rym in die begin en op die einde, maar daar is nie 'n vaste rympatroon nie. Goed, sê gou vir my, hoeveel strofes is daar in hierdie gedig? Wat is 'n strofe nou weer? Hoeveel strofes is daar in hierdie gedig? Hoeveel strofes is daar in hierdie gedig? 'N Strofe is 'n paragraaf in 'n gedig. So as daar spasies tussenin is, dan is daar waar daar spasies in, dan kan jy tel hoeveel strofes is daar. Hoeveel strofes is daar in hierdie gedig? Tel hoeveel strofes is daar. Dit kan 1 wees, dit kan 20 wees, hoeveel is dit? Niemand weet nie. Goed. As jy kyk daar, kan jy enige spasie sien tussen die al die reels wat groter is as ander. Ons kan sien daar spasies tussenin, maar daar's niks wat groter is nie. So ons kan sien dis alles net een groot paragraaf. Kan julle sien alles is aan mekaar geskryf? So hoeveel strofes is dit dan? Een, mooi Michaela, een strofe. Goed, so hier is alles net een strofe. Goed, so kom ons kyk wat sê hulle verder. Ekskuus, laat ons net terug gaan na die vorige een toe. Dan, so, as ons nie 'n spesifieke rympatroon het nie, dan is dit gebroke rym. Gebroke rym. A, B, C, A. So, gebroke rym beteken, daar is nie 'n spesifieke rympatroon nie. Daar is 'n paar reels wat rym, sê maar daar so die tweede en die vyfde een en dan miskien weer die tiende en die twaalfde een, maar daar is nie 'n spesifieke patroon nie. Goed, there's no specific pattern. So dit beteken dit is gebroke rym. Goed.
beeldspraak, ek het vir julle gesê, hulle gebruik hierso personifikasie, dit staan hierso, daar's klomp ander goed op wat hier staan, maar ons gaan nie nou daarna kyk nie, ons gaan na die vraag toe gaan, as hulle dan daarvan vra, dan sal ek dit vir julle daar verduidelik. Goed. Dieselfde met die rest van, ons gaan nie nou kyk na polysyndeton en satire en al daai goed nie, ons sal, soos die gedig aangaan, sal ons dit bespreek. So kom ons kyk na die vraag, kom ons kyk wat se vraag is dit. Hoe weet jy die seuns nog jonk is? Hoe weet ons die seuns is nog jonk? Kom, ons gaan net terug naar die gedigte. Van wat se kinders praat hulle? Hulle sê die klippe in die pad sit soos laaties op die sypaadjie. Hoe weet ons die kinders is jonk? Wat sê vir ons die kinders is nog jonk? Laaties, mooi Mikaela. Ja, 'n laaitie beteken 'n jong seun. So die Laaties sê vir ons, die kinders is nog jonk. Het, kom ons kyk na die volgende vraag, nummer 1.2, waarmee word die klippe vergelyk? Waarmee word die klippe vergelyk? Kom ons gaan net terug na die gedig toe. Hy sê, die klippe in die pad sit soos laaities op die sypaadjie. Goed, wat is 'n woord, as ons 'n woord sien, dan sê dit vir ons, dis 'n vergelyking. Wat een woord sê vir ons, dis 'n vergelyking? Wat se woord moet jy na kyk om te kyk of om te sien dis 'n vergelyking? 'n vergelyking, Prins, is a comparison. So what word will tell you it is a comparison? There's one word in Afrikaans. If you see the word, you know that is a comparison. So hulle sê dat die klippe in die pad sit soos laaties op die sypaadjie. Goed, so die klippe in die pad sit soos laaties, soos. So die klippe word vergelyk met jong seentjies wat op die sypaadjie sit. Die klippe in die pad sit soos laaties op die sypaadjie. Goed, so die klippe word vergelyk met jong seuns, met laaties. Dan 1.3. Waarom sit die kinders in die straat? Wat soek die kinders? Hulle sit daar in die straat om wat te doen? Hoekom sit die kinders in die straat? Hoekom sit die kinders in die straat? Hulle sê dat die kinders sit in die straat om wat te kry? Wat soek hulle? Ons gaan net terug. Die klippe in die pad sit soos laaities op die sypaadjies en vra die heeltyd vir jou vir die rand. Ja, hulle vra vir geld, hulle soek geld. So hulle sit daar in die pad en hulle vra vir geld. Dan 1.4, watter kenmerk het die paas van die Delft? Wat se kenmerk het die paas van die Delft? Dit beteken, wat is dieselfde van die paas van die Delft? Hoe voel hulle oor hulle laaties? Wat is 'n kenmerk? 'N kenmerk beteken iets wat dieselfde is. So, wat is dieselfde van die paas wat in daai area bly? Hoe voel hulle oor hulle laaities? Hulle sê daar, die klippe in die pad sit soos laaities op die sypaadjie en vra die heeltyd vir jou vir die rand. Die wind kom en gaan soos 'n man wat nie oor sy laaities worry nie. So, die meeste van daai mans daar, wat kan jy van hulle sê? Die meeste van daai mans, hoe voel hulle? Hulle worry nie oor hulle laaities nie. So dit beteken hulle is nie bekommerd oor hulle jong seuns nie. So die meeste van die mans wat daar bly is nie bekommerd oor hulle jong seuns nie. Goed, dan 1.5, kies die korrekte woord tussen hakies om die sin te voltooi. Al die paas van die Delft gee nie om vir hulle kinders nie. Dis 'n voorbeeld van stereotipering of veralgemening. Dis 'n voorbeeld van stereotipering of veralgemening. Wat sal julle sê? As ek vir jou sê, al die paas van die Delft gee nie om vir hulle kinders nie. Is dit 'n voorbeeld van stereotipering of is dit 'n voorbeeld van veralgemening? As jy stereotipeer, beteken dit, jy sê byvoorbeeld, laat ek 'n bietjie ding. As iemand sê, alle vrouens wat blond is, is dom. Dan stereotipeer jy, want jy sê almal is dieselfde. So jy ken nie daai mense nie, maar jy sê almal is dieselfde. As jy veralgemeen,
dan beteken het, hoe gaan ek nou vir jou verduidelik, dat jy die verskil kan ken. Veralgemeen, jy veralgemeen, oké, ek sê julle wat, ek gaan vir jou môre 'n beter voorbeeld gee, ek gaan vir julle môre verduidelik, wat is die verskil tussen stereotypering en veralgemeening. Goed, laat ek vir julle net daai voorbeelde mooi gee, en dan kan ek vir jou wys presies wat is die verskil, want dit is baie naby aan mekaar. As jy veralgemeen, dan beteken dit, jy maak of almal dieselfde is, en stereotypering kan baie keer verwar word daarmee, jy kan dink dit is dieselfde. Goed, so ek sal môre vir jou verduidelik presies wat die verskil tussen daai twee is. Maar die antwoord is, al die paas van die Delfs gee nie om vir hulle kinders nie, dit is 'n voorbeeld van stereotypes. Dis reg, Michaela, stereotypering. Goed. Prince, I'll explain it to you in English tomorrow as well. Goed, dan haal 'n reël, ek net sien wat staan nou as hy blokkie weggaan, haal 'n reël aan wat aandui dat tyd verbygaan. Goed, as hulle vir jou sê, hou aan, dan moet jy aanhalingstekens gebruik. Goed, so kom ons kyk wat sê hulle, hoe weet ons tyd gaan verby? Hulle sê so, die klip in die pad sit soos laaties op die sypaadjie en vra die hele tyd vir jou vir 'n rand. Die wind kom en gaan. Die wind kom en gaan. Dit beteken, die tyd gaan verby. Die wind kom en gaan. So dit gaan daai spesifieke reël wees. Die wind kom en gaan. Goed, dan 1.7, ek gaan net hierdie chatbox skuif. Goed, wat 'n reël beskryf die mans van die Delft af as selfsugtig? Wat 'n reël beskryf die mans van die Delft as selfsugtig? Selfsugtig is selfish. So jy moet sê wat 'n reël. So jy moet nou gaan tel wat 'n reël dit is. Onthou, as hulle vir jou vra wat 'n reël, bedoel hulle watter vers reël, which verse. So jy moet nou gaan tel daarso 1 2 3 4 5. Gewoonlik is dit genommer, maar hierdie is nou nie genommer nie. So watter reël sê vir jou die mans is selfsugtig? Kom ons lees, dan kan jy gaan tel. Die wind kom en gaan soos 'n man wat nie oor sy laities worry nie. Die 'n wind wat net vir homself lewe. Goed, so as ons daar kyk, watter een sê hy dink net aan homself, hy is selfsugtig, selfish. Daai een, 'n wind wat net vir homself lewe. So hy lewe net vir homself. Die wind is die man. Goed, so tel bietjie, die hoeveelste reël is hierdie? 1 2 3 4 5 6. So dit gaan versreël 6 wees. Goed, dan die volgende enetjie. 1.8. Hoe weet jy dat die mans verslaaf is aan drank? Hoe weet jy dat die mans verslaaf is aan drank? How do you know they are addicted to liquor? So kom ons kyk, wat sê hulle daar vir ons? Hoe weet ons hulle is verslaaf aan drank? Ai toch. Kom ons gaan net na die regte skuifie toe hierso. Goed. Kom ons gaan hier na die helfte toe. Die lig se mond stink na wyn. Die son werk 9 to 5 omdat daai is wat hy doen. Hy het tog nooit consider dat hy iets anders kan doen nie. Die bome hang heeldag oor hulle muurtjies en hou ander mense se besigheid dop. Die sand het vuil voete en lang naels, maar die sand loop van deur tot deur en sit in almal se huise. Die mense is sigaret toppaatjies opgestop in matchy boksies. Goed. So al wat hulle hierso sê oor drank is wat? Die lig se mond stink na wyn. So dit is hoe ons weet hulle is verslaaf aan drank. Die lig se mond stink na wyn. As jy nie weet wat die vraag is, gaan kyk hoeveel van daai reël sê vir jou enige iets van drank en as daar net een reël is, dan weet jy mos dit moet hy wees. Goed. So dit is die lig se mond stink na wyn. Dan die volgende vraagie wat ons het is 1.10, nee, 1. Dit moet 1.9 wees. Daar staan 1.8 en dan weer 1.8. Goed, hierdie enetjie 1.9. Hoeveel ure per dag moet die mans werk? So hulle sê daar 9 to 5. So hoeveel ure is dit? Dit moet kyk dat jy sê hulle moet 9 ure werk. Nou tel gou-gou
hoeveel ure is van 9 uur tot 5 uur. As dit 9 uur is, dan sê ons 9 tot 10 is 1 uur, so dit is 10 uur, 11 uur, 12 uur, 1 uur, 2 uur, 3 uur, 4 uur, 5 uur. Stel gaan weer mooi. Hoeveel ure is dit? Van 9 uur tot 5 uur, hoeveel ure is dit? En die begin by 9 uur? Ja, dis reg, dis 8 ure. Goed, onthou die normale werksure, gewone werksure vir die meeste mense is 8 ure per dag. Goed, so daai is 8 ure. Dan 1.10, wat impliseer hulle werksure omtrent hulle inkomste? Wat impliseer hulle werksure omtrent hulle inkomste? Dit beteken, wat probeer hulle sê, wat is hulle werksure in vergelijking met hulle inkomste? Wel, hulle sê vir ons hierso oor hulle inkomste, sê terug gaan daarso na die onderwijsers notas toe, die werk 9 to 5, omdat daar is wat hy doen, hy het nog nooit consider dat hy iets anders kan doen nie. Goed, so hy werk 9 tot 5, dis maar wat hy doen, hulle het die vir ons gesê, dis waarschijnlijk fabriekwerkers, en dat hulle nie verskrikkelijk baie geld verdien nie. So wat sê dit vir ons? Hulle werk vir 8 ure, maar hulle kry maar nie een baie groot salaris nie. So hulle verdien nie baie geld nie. Goed, dan die volgende vraagie. Wat het die mense van die Delft nooit oorweeg nie? Wat sê hulle vir jou van die mans? Dit is maar wat hy doen, en dan wat sê hulle daar? Hy het nog nooit consider is oorweeg, hy het nog nooit consider dat hy iets anders kan doen nie. So wat het hy nog nooit consider nie? Wat het hy nog nooit oorweeg nie? Dat hy iets anders kan doen nie, dat hy ander werk kan kry nie. So wat het hy nog nooit consider of oorweeg nie? Dat hy ander werk kan kry nie. Dan sê die 1.12, wat sal hulle die kans gee om iets anders te oorweeg? Wat sal hulle die kans gee om iets anders te oorweeg? So wat moet hulle doen, so dat hulle weet, hulle kan 'n ander werk doen? Wat sal hulle die kans gee? Wat moet hulle gaan doen? Hulle moet na skool of universiteit toe gaan, of hulle moet na 'n college toe gaan, of ergens waar hulle verder kan gaan studeer. So hulle moet gaan leer hoe om 'n ander werk te doen. So hulle vra iets of wat die mense, wat sal hulle die kans gee om iets anders te oorweeg, as hulle na skool gaan leer hoe om 'n spesifieke werk te doen. So hulle moet na skool gaan leer. Na skool moet hulle universiteit toe gaan of na college toe gaan om te leer hoe om 'n werk te doen. Goed dan, 1.13, hoe weet jy dat die inwoners van die Delft ledig is? Ledig beteken, jy het nie veel om te doen nie, so jy is bykie verveeld, bored. Hoe weet ons dat die inwoners van die Delft ledig is? Goed, want hulle sê daar vir ons, wat doen hulle elke dag? Hulle sê so, die sand het vuil voete en lang naels, maar die sand loop van deur tot deur en sit in almal se huise. So as jy baie besig is en jy het baie goed om te doen, dan gaan jy nie elke dag van deur tot deur loop en by allemaal kan gaan kuier nie. Jy gaan besig wees, jy gaan werk. Goed, so dit sê vir ons, die mense is verveeld, hulle is bored, hulle het niks om te doen nie. So dan loop hulle van die een na die ander huis en hulle gaan kuier by allemaal. Goed, dan by 1.14, kies die korrekte antwoord tussen hakies. Die bome hang heel dag oor hulle muurtjies. Is 'n voorbeeld van personifikasie of 'n metafoor? Goed, ek het vir jou gesê, personifikasie is as jy lewendige eienskappe gee aan iets wat dood is. 'N metafoor, weet ons nou al, is amper soos 'n vergelyking, maar jy gebruik nie die woord soos nie. As ek vir jou sê, hy is so slim soos 'n ster, of hy skyn so helder soos 'n ster, dan is dit 'n vergelyking, want ek gebruik soos. Maar as ek vir jou sê, hy is 'n ster, dan is dit 'n metafoor. So ek vergelyk hom ook met iets, maar ek sê nie, hy is soos iets nie, ek sê, hy is daai ding. Goed, hy is so.
So die verskil tussen personifikasie en 'n metafoor. Personifikasie gaan ek vir jou sê soos die wind huil of die takke kraak, goed wat hulle nie regtig kan doen nie. So as ons hierso sê die bome hang heeldag oor hulle muurtjies en hulle kyk wat is die besigheid van almal. Is dit personifikasie of 'n metafoor? Ja, dis personifikasie, mooi. Personifikasie. Gedaan 1.15, dink jy die mense van die Delft het enige privaatheid? Do they have any privacy? Ja of nee, so jy moet sê ja of nee. En dan, ja prins, dis reg, personifikasie is reg. Ja of nee moet jy sê, en dan moet jy sê, hoekom sê jy so? So jy kan nie net sê ja nie, of net nee nie, jy moet sê ja, want, of nee, want. Goed, so dink jy hulle het enige privaatheid? Do you think they have privacy? Yes or no, and why do you say it? Dink jy die mense van die Delft het enige privaatheid? Goed, ek lees weer vir jou 'n stukkie, waar dit gaan kom. Die sand het vuil voet, nee ek jok, die bome hang heel dag oor hulle muurtjies en hou ander mense se besigheid dop. So as iemand die hele tyd oor die muur kyk en hulle hou jou dop, dink jy jy het privaatheid? Gaan jy privaatheid hê as iemand die hele tyd oor die muur kyk en jou dop hou? Wat dink jy? Ja of nee? Nee. So as iemand die hele dag oor jou muur kyk en kyk wat jy doen, dan het jy nie privaatheid nie. So, wat gaan jou antwoord hier wees? Nee, hoekom sê jy so? Want die bure kyk heeltyd oor die muur of die bome loer oor die muur. Jy kan daar skryf die bure of die bome, dit maak nie saak nie. Die bure is denotatief, so dit is regtig wie dit is. Konnotatief is die bome, hulle maak of dit die bure is. Goed, so jy ja, antwoord daar is nee, maar onthou, jy gaan nie 'n punt kry as jy net sê ja of nee nie, jy moet sê hoekom. So nee, want die bure of die bome loer heeltyd oor die muur. Goed, dan 1.16. Haal 'n reël aan, so jy moet aanhalingstekens gebruik en iets uit die gedig uit neerskryf wat alliterasie bevat en onderstreep die allitererende klanke. Ek het nou vir jou gesê alliterasie is die herhaling van konsonante, onthou alliterasie, dubbel L, so konsonante word herhaal. So sê gaga vir my, waar in hierdie gedig gaan ons alliterasie kry? Sê vir my, wat 'n klank is dit ook? Die klippe in die pad sit soos laaties op die sypaadjie. Hier is baie, so jy kan enige een sê. En vra die hele tyd vir jou vir 'n rand. Kom ons stop daar. Hierso is 'n hele paar, so watter een, wat reël 1, 2 of 3 en watter letter word herhaal die hele tyd? Die klippe in die pad sit soos laaties op die sypaadjie en vra die hele tyd vir jou vir 'n rand. Goed, wat gaan ons sê? Die eerste, die tweede of die derde reël, waar is die meeste alliterasie? Alliterasie, herhaling van konsonante. So sê gou vir my, gaan dit wees reël 1, reël 2 of reël 3? Die klippe in die pad sit soos laaties op die sypaadjie en vra die hele tyd vir jou vir 'n rand. Goed, dit gaan wees reël 2. Sit soos laaties op die sypaadjie. Watter een letter gebruik ons baie daar? Watter een letter word die hele tyd herhaal? Luister weer. Sit soos laaties op die sypaadjie. Watter letter gebruik ons baie? Een letter, een konsonant. Goed, ek gaan hom nog een keer sê. Mooi, Zainab. Dit is S. Sit soos laaties op die sypaadjie. So ons kan sien die S, die S, die S, die S, die S. So daar's 'n klomp S'e. So wat moet jy doen? Jy skryf daai hele reël neer en dan onderstreep jy. Maak 'n trek 'n lyntjie onder elke klank, onder al die S'e. As jy net daai reël gaan neerskryf, gaan jy nie 'n punt kry nie, want hulle wil weet watter klank word herhaal. So die al die S'e in daardie reël. Goed, graad 10, ons tyd is eers op.
ons gaan morgen aangaan met die gedig, en dan gaan ons ook kijken naar die volgende gedig, ek dink is Alal Afrika van Johannes Kerkorrel. So maak seker, onthou ons doen nou al die gedigte, en as ons klaar is met al die gedigte, dan gaan ons hersiening doen van dit. Goed, so maak seker dat jy morgen weer ingeskakel is, dat ons kan aangaan met die gedig, en as jy enige vraag het, asseblief vraag vir my, as jy iets het wat wil hê, ek moet weer verduidelik, sê dit ook vir my, ons sal weer morgen eerst die gedig deurgaan, en dan naar die vraag toe gaan, wat ons nog moet doen. As jy enige van die lesse gemis het, gaan kyk op YouTube by Africa Teen Geeks, en as daar iets is wat jy nie weet nie, vra. Goed, groetens, dan moet jy 'n lekker dag verder hê. Tot ziens!